Wat my keer, Blommie? Ag, ek is sommer verveeld, Heksie. Wat is dit? Ek weet nie van daardie groot woord nie. As mens nie weet wat om te doen of wat om te speel nie, dan is mens verveeld. Dan is ek ook verveeld. Wat kan ons doen, hè, Blommie? Ek weet tog nie, Heksie. Dis te warm om wegkruipertjie te speel of om in die tuin te werk. Oh, ek wens iets wil gebeur. Niks gebeur nooit met ons nie. Niks gebeur ooit met ons nie, Heksie. Ek sê mos so, Blommie. Dit klink na 'n motor. Niemand in Blommeland het 'n motor nie. Ek dink dis 'n donkie. Ai, Heksie, party dae is jy daarom toe. 'n Donkie maak mos nie so nie. Jy dink altyd jy snaaks. O, Heksie, kom kyk net wat sien ek. Ek wil nie sien wat jy sien. Dit is 'n motor, Heksie, en raai wie is daarin? Die donkie. Nee, man, dis Karel Kat. Ai, ooh. Dag, my liewe vriende. Hallo, Karel, ons is bly om jou te sien. Hallo, Karel. Waar kom jy vandaan? Van die stad af, my liewe Lavinia. Ek het besluit om julle te kom verras. Wat is verras nou weer, Karel? Ek het 'n bietjie vergeet. As iets lekker skielik gebeur, Heksie, dan is dit 'n verrassing. Ek is baie verras, Karel. Ek hou baie van karre. Dankie, Lavinia. Dis darem 'n pragtige motor, Karel. Ek is bly jy hou daarvan, Blommie. Wanneer kan ons 'n bietjie daarin ry? Ai, Heksie, mens vra nie sommer so nie. Natuurlik kan sy vra. Ons ry sommer nou, Heksie. Waar's my neef Matthewes? Hy's in die bos. Hy leer om muise te vang. Pragtig. Dis wat 'n kat moet doen. Toe klim in dat ons ry. Ai, ooh. As daar kom kuier, as ons almal bly. Ons ry so lekker rond oor die Ai, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar die kar skud baie meer as my besem. Ja, maar jy moet onthou, jou besem vlieg en die motor ry op die grond. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van die grond. Ai, nou is ek daar moeg. Ek het ver gery vanoggend. Ek gaan 'n bietjie op die stoep rus, Heksie. Ek gaan huis toe om kos te maak, want ek wil hê julle moet almal vanaand by my kom eet. Dankie, Blommie. Dit sal lekker wees. Ai, dankie Blom. Nou hoef ek nie kos te maak nie. Kan ek maar 'n bietjie in jou kar sit, Karel? Goed, Lavinia, maar jy moenie aan die goed peuter nie. Na na na. Na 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 na. Ai, vir wat ry jy nou jou ou stouter? Karel, sê hy moet stil staan. Keer hom, Karel, sê hy moet stil staan. Jy moenie loop nie, jy moet gaan staan. Wat is dit? Maar dis mos my neefie. Dag, Matthewes, ou kerel. Hoe nou? Nou wat op aarde? Lavinia! Sy en my moeder is weg. Matthewes, ons gaan haal vir Blommie dat hy kan help soek. Heksie, waar is jy? Lavinia! Waar kan jy tog wees? Liewe Heksie. O, Heksie, waar is jy? Lavinia! Ons soek na jou. Wat kon van Heksie geword het, Karel? Sê nou ons kry haar nie weer nie. Ek weet tog nie. Ek dink ons moet vir koning Rosekrans gaan vra om 'n paar spioene gifappeltjie land toe te stuur om te kyk of sy nie daar is nie. Ons moet gou maak, want dit is net nou donker. Toe maar, Mattheusie. Ek sal jou oppas as Heksie nie weer kom nie, hoor. Trompettertjie stoot, want hy is so groot en niks is vir hom te swaar. Trompettertjie stoot, want hy is so groot. Dit klink mos na Lavinia. Kyk daar, Karel. Die karretjie ry en ek is so bly. Trompettertjie vet het my kom red. Joe, hallo julle. Ai, daar's Mattheusie ook. Het jy 'n muis gevang, Matthewus? Lavinia, waar kom jy vandaan? So ja, trompettertjie, hier is ons nou. Lavinia, ek vra waar jy vandaan kom en waar was my motor? Ai, ek is jammer, Karel, hoor. Maar toe jy geslaap het, wou ek voor gaan sit en toe trap ek op iets wat die ou kannetjie laat loop het. Jy het natuurlik op die handrem getrap. Ja, dis wat trompettertjie se pa gesê het. Dit was die handebriek. En toe ry ons in die bos in. Trompettertjie moes my terugstoot want ek weet nie van karre ry nie. Lavinia, weet jy nie mens moenie met remme en goed lol as jy in 'n motor ry nie. Jy kon verongeluk het. Ek weet nou, Karel, en ek sal nooit weer nie, hoor. Ek sal liewer op my besem ry want hy het nie 'n handebriek nie. Kyk vir Matthewus. Trompettertjie, jy moet ook by my huis kom eet voor jy huis toe gaan, hoor? Kom ons drie ry met die motor. Goed, Karel. Weet jy, Blommie, nou kan ek nie meer sê daar gebeur nooit niks met my nie. Die karretjie ry en ek is so bly. Trompettertjie vet het my kom red.